1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Otto se gunsteling speelding. Otto en Koos speel in die tuin met Otto se bal. "Ek dink hierdie bal is my gunsteling," sê Otto. Net toe begin dit te reën. "Kom ons gaan binne toe," sê Otto. "Mamma, kan ons maar binne speel?" "Natuurlik," sê Saartjie. "Maar julle kan nie met 'n bal in die huis speel nie, Otto. Julle sal iets anders moet kry om mee te speel." Otto en Koos gaan kyk in Otto se kamer. Otto tel sy trein op. "Nou is dit my gunsteling." Koos krap in die speelgoedkis rond. Hy kom op Otto se karretjies af. "Kan ons met jou karretjie speel, Otto?" vra hy. "Hulle is my gunsteling." "Myne ook," sê Otto. "Kom ons jaag resies met hulle." Otto se kar wen die eerste resies. Koos in die tweede een en die derde resies jaag die karre so vinnig dat hulle met 'n groot geraas teen die kas bots. "Pas op vir die meubels, kinders," roep Saartjie. "Ek moet nou gaan," sê Koos. "Ek sien jou weer môre, Otto." Otto is nogal jammer Koos moet huis toe gaan. "Waarmee sal ek nou speel?" wonder Otto toe Koos weg is. "Ek weet, met my boublokke." "Sarah is hier," roep tannie Saartjie. "Hallo Sarah," sê Otto. "Help my om 'n toring met my boublokke te bou. Hulle is my gunsteling." "Myne ook," sê Sarah. "Kom ons kyk hoe hoog ons dit kan maak." Toe Sarah die laaste blok bo op die toring wil sit, val alles in mekaar. Otto probeer nog een keer, maar hy, Sarah en die toring beland kaplaks in 'n hoop op die vloer. "Tyd om te loop," sê Sarah. "Totsiens, Otto." "Tyd om te bad, Otto," sê Saartjie. "Dis reg so," sê Otto. "Dan kan ek met my boot speel. Dis my gunsteling." Wanneer jy klaar gebad het, moet jy al jou speelgoed wegpak voor jy gaan slaap. Toe Otto klaar gebad het, pak hy sy speelgoed weg en gaan klim in die bed. "Het jy al jou speelgoed weggepak, Otto?" vra Saartjie. "Ja, mamma, alles. Behalwe Teddy. Hy is hier in die bed met my. Hy is eintlik my gunsteling." Fluit, fluit, my storie is uit.